Met sy taai vel en dreigende tanden lyk 'n vlakvark redelijk vreesaanjaand. Maar dit lyk asof nie al hierdie diere so taai aan die binnenkant is as wat hulle voorgee nie. Ontmoet Tula, 'n charmante vlakvark van noordelike KwaZulu-Natal met 'n hart van goud. Tula is 'n baie unieke deel van die familie by Umakosi. Alwyn Wenzel is die operationele bestuurder by 'n groot 5 wildreservaat aan die oever van die Mkuze rivier in Zululand. Tula het 'n baie lieflike geaardheid en sy het nog nooit vir ons moeilikheid gemaakt by die lodge nie. Sy is 'n baie gehoorsame vark. Hy sê 'n plaaslike boer het 'n piepklein Tula stoksiel alleen in die bos opgespoor. Hy het 'n vlakvark mannetjie weggejaag wat haar beet gekry en gekarnuffel het. Hy het die vark huis toe gevat, hulle het haar skoon gemaak. Hulle het formules opgesoek om vir die regte melk te gee. En toe laat die melk begin drink en sy het sterker geword. Toe het hulle gedog, het sal 'n goeie idee wees om die vark vir iemand te gee waar weer die vark weer kan teruggaan in die natuur in. En dis hoe sy by die reservaat uitgekom het. Maar Tula het ander planne gehad. Sy wou nie teruggaan bos toe nie. Ten minste nie heeltemal nie. Sy verkies om die beste uit beide werelde te geniet. Tula bly nie net in die kamp nie. Sy verlaat ook die grense van die kamparea. En sy gaan en sy vreet en kry kos in die natuur. Sy gaan ook sosiaal om met ander varke. En jy steun dan soms met ander varke ook saam. So dis nie dat sy net by die kamp bly nie. Maar wanneer dit tyd is om 'n uiltjie te knip, keer Tula huiswaarts. Jacques Marais werk as 'n veldwagter by die wildreservaat. Hy sê sy verkies dit waarskynlik omdat sy veilig by die kamp voel. In the wild, they do get preyed on quite a bit. Large predators like lions, cheetahs, hyenas, even medium-sized carnivores. Vlakvarke is lede van dieselfde familie as gewone varke, maar lyk heeltemal anders. Hulle is nou nie juist die mooiste diere nie en het amper geen hare nie, net 'n paar eilhaartjies en 'n dikker maan op hulle rug. Hulle groot plat koppe is met vratte bedek. Jacques sê, dis eintlik beskermende knoppe. The warts are for protection, so when warthogs fight, they would fight face to face. Obviously they've got some mean tusks on them as well. So those warts would be there to protect the face, protect the eyes, and stop them from being hurt too badly. Maar al lyk vlakvarke so skrikwekkend, is hulle eintlik grasvreters wat bedags wei. Hulle dieet bestaan uit gras en rhizome of wortelstokke en hulle gebruik ook hulle snoete om plantwortels en knolle uit te grawe. Vlakvarke is van water afhanklik en sal ook hulle self indompel om af te koel. Hulle rol graag in die modder rond om verligting van parasiete te kry. Aangesien daar nie ander vlakvarke in die omgewing is nie, het Tula die vindingrykheid aan die dag gelê om die hulp van Alwyn se worshond, Rusty, in te roep, om die dele by te kom wat nie so maklik bereikbaar is nie. Sy sal op haar sy gaan lê en hy sal bosluise afhaal, die bosluise doodbyt uitspoeg en Tula geniet dit vreeslik baie. Vlakvarke is intelligente en uiters sosiale diere en wys toegeneentheid deur mekaar te versorg. What's been nice about Tula is to see the intelligence that they do have, which is something obviously when you see the wild warthogs, you don't really get a feel for the intelligence, but I think being able to spend a lot of time with her, it has been surprising. Tula het al meer as eenmaal met 'n wilde vlakvark gepaar. Wat baie interessant is Tula se kinders bly nooit by die lodge nie, hulle is nooit so mak soos wat sy is nie. So alhoewel hulle sien dat hulle ma na interaksie het met mense, is dit nogal interessant om te sien dat hulle dit nie namaak nie. Vlakvarke soek dikwels verlate aardvarkgate uit, waarin hulle geboorte aan hulle kleintjies werpsels van 4 of minder gee, wat hulle vir ongeveer 4 maande lank soog. Om 'n vlakvarkma te sien wegskarrel met haar stert penorent en haar kleintjies agterna,
is 'n kenmerkende bosveld toneel. It's what we call a follow me sign. So it's for the piglets and other warthogs when they are running away from predators, so they can follow each other and get away from danger. Vlakvarke sorg gewoonlik dat hulle van digbevolkte stedelike omgewings af wegbly, maar hulle word rondom wildreservate aangetref en word redelik maklik mak. Sommige boere sien hulle as peste. They eat vegetation, so they can do a lot of damage to crops. And then they do breed quite quickly, so if the situation can get out of hand quite quickly. Alwyn sê hulle hou Tula fyn dop om seker te maak sy kom nie op die naburige plase in die moeilikheid nie. En dit lyk asof Tula ook 'n oogie oor haar mense familie hou. Maar sy is 'n goeie buurvrou en sy kom maak altyd 'n draai by die kantoor en kom kyk of die gaste hierso is. En kom groet almal vriendelik en dan gaan sy weer aan en gaan doen dinge wat varke doen.